Goeiedag en welkom ons weeklikse ritme oefening en hierdie week gaan ons bietjie na iets kyk en ek wil eers vir ons 'n vers lees om net bietjie konteks te skep. 2 Samuel 23 vers 20. Benaja, seun van Jojada, seun van Isgai, was afkomstig uit Kaapseel. Hy was 'n man wat van baie dade en 2 sterk manne in Moab doodgemaak. Op 'n dag wat dit gesneeu het, het hy in 'n droë put afgeklim en 'n leeu daar doodgemaak. Hierdie ou maak 'n besluit om wanneer omstandighede nie so lekker is nie, net sneeu buite in 'n put af te klim en 'n leeu dood te maak. Baie keer ek en jy wil ons Jesus volg, die leeu van Juda volg, maar ons wil dit op 'n afstand doen. En ons wil amper net kyk hoe ons in die hemel kan kom op 'n veilige manier. Ons wil net genoeg doen agter Jesus aanloop, maar op 'n afstand van Jesus af, nie so naby aan hom nie. Laat ons net veilig in die hemel aankom. Wat se leeu is daar in jou lewe wat jou keer om nader aan Jesus te kom, om meer soos Jesus te word? Goed wat ons bietjie bang maak en ons sê maar ek volg Jesus maar op 'n afstand. Kyk bietjie hierdie week of jy kan luister, wat is die dinge wat vir jou bang maak, wat jou vrees gee, wat jy sê maar ek volg Jesus maar van 'n afstand af en kom ons kyk of ons dit kan uitsorteer en nader aan Jesus kom. Baie sterkte. Ons gesels later weer. Totsiens.